Julle, ek wil net vanoggend hierdie video maak, want ek weet hierdie video gaan iemand daar buite help. Julle, het jy geweet dat dit is normaal vir 'n perd om te bok, vir 'n perd om te reer, vir 'n perd om te spring, vir 'n perd om te speel? Het julle al in die natuur gesien hoe die perde optree? Het jy al gesien hoe speel hulle met hulle maatjies? Hoe kan hulle te kere gaan as hulle in 'n trop hardloop en speel en jol? Julle, ek wil julle net inlig dat dit is oukei as jy jou perd lunge en jou perd bok en jou perd reer en jou perd spring en jou perd jol en jou perd geniet hulle self. Ek verkies 'n lewendige perd. Ek verkies 'n perd wat energie en lewe het as wat ek 'n perd het, want ek gaan worry oor my perd as my perd net, jy weet, so half deur die lewe gaan. So, dit is normaal. As jy besig is om jou perd te train, besig is om jou perd op te warm, die weer, daar's soveel dinge wat hulle kan affekteer. Dit het nie te sê jou perd het pyn nie, dit het nie te sê daar's fout nie. Dis 'n goeie teken, want as jou perd kan spring en bok en jol en te kere gaan, beteken dit hulle voel goed aan die binnekant.